Soos ek gesê het, in 96 was ek in Italië vir die heel eerste keer en ek het die groot geluk gehad as kunstenaar om al heel wat te reis, wat 'n voorreg. Ek was in België, Holland, Italië, Engeland en Nieu-Seeland. Nieu-Seeland is baie ver, veral as hulle vir jou goedkoop kaartjie gee, dan vat dit so 35 uur. Op die vliegtuig, maar in elk geval, dis 'n ander story. Italië was ongelooflik. Ek was in die noordelike deel van Italië, Bologna. En dis 'n goudgeel stad. Dit laat jou eintlik dink aan 'n Romeo en Juliet filmstel, om eerlik te wees. En ek het verlang soos nooit tevore nie. Ek het selfs herfsblare huis toe gepos. Groot herfsblare. Ek het dit eintlik nou die dag weer gesien en toe besef ek maar dit lyk net soos die herfsblare in Pretoria. Maar hy kom van Italië af, so ek het hom vir my ma gepos. En terwyl ek daar was, het ek deelgeneem aan 'n fees met die naam Il Frigo. Klink net soos die woord. Frigo is yskas. Frigo, yskoud. En dit was baie, baie lekker. En terwyl ek daar was, het ek ook vir Paolo Conte se plakate. Ek het hulle in die strate gesien en ek het gedink ek wou regtig by Paolo Conte se vertoning uitkom. Ek het toe nooit nie. Maar maak nie saak nie, want ek sing graag vir julle vanaand. Paolo Conte se wonderlike liedjie, It's Wonderful, gevolg deur Albinoni se Adagio. Vieni con me, andrò in questo mare più piano di uomini. Vieni, andrò e fatti un bagno caldo, ci inacapacci, lo giuro, fiori piove al mondo freddo.